Goeiemôre, dit is Dinsdag en ons het so pas 'n wonderlike Paasnaweek gevier en nou kyk ons met verwagting vorentoe na die tweede kwartaal wat voor ons uitgestrek lê. En terwyl dit vir ons 'n vreugde was om weer eens met dankbaarheid die kruisdood van Christus te herdenk en sy opstanding te vier, hoor ons ook dat Jesus reg voor sy kruisiging 'n opdrag aan sy disippels gee om wat om te doen nadat hy gekruisig is en nadat hy opgestaan het. Hy sê, ek stuur die belofte van my Vader op julle, sodat julle toegerus kan wees met krag uit die hoogte. Om toegerus te wees beteken om geestelik voorbereid te wees vir die stryd teen die sonde en die verleidinge van hierdie wêreld. Dit beteken om onsself te wapen met die waarheid van God se woord en om ons geloof te versterk deur gemeenskap met ander gelowiges en Christene te hê. Nou lees ons in 2 Timoteus 3 vers 16 en 17 so mooi hoe dat die woord van die Here vir ons daar sê hoe die hele skrif deur God ingegee is, nuttig tot lering, weerlegging, teregwysing en so meer, sodat die mens van God volkome kan wees. Maar hoor hoe mooi stel hy dit hier in die Engels vir ons. All scripture is breathed out by God. Dit sê die woord van God is deur sy asem uitgeblaas, uitgespreek. It is profitable for teaching, reproof, correction, for training in righteousness, that the man of God may be complete, equipped for every good work. Liewe medegelowiges, ek wil graag hierdie oggend gedagte en refleksie aan u stuur om vir u te sê dat ons nou nie net met dankbaarheid Paasfees agter ons kan sit nie, maar dat ons moet besef dat die Here het ons hier op aarde geplaas om toegerus te wees, toegerus te leef, volkome gereed om te onderrig en te vermaan, om gemeenskap met die heiliges te hê en om lewe en oorvloed van lewe te kan beleef. Daarom is oggendoordenkings en boodskappe en Christelike vieringe nie net daar sodat ons onsself daarin kan verbly en kan verlustig nie, maar dit is daar sodat ons toegerus kan word met krag om as meer as oorwinnaars te lewe. Daarom wil ek baie graag hê dat u saam met my en ons gemeente, ons leierskap in hierdie tyd in die besonder sal fokus om toegerus te wees, om nie net dag tot dag te oorleef nie, maar om 'n oorwinningslewe te lewe en om 'n verskil te maak in ander mense se lewens. Daarom in hierdie tyd moet ons baie sterk en ernstig kennis neem van Jesus se opdrag dat sy disippels eers toegerus moet word met krag uit die hoogte. Dit is krag, die krag van die volheid van die Heilige Gees, want dan sal hulle in staat wees om lering, weerlegging, teregwysing en om volkome te kan leef, vir elke goeie werk volkome toegerus te wees. En ek wil baie graag vir u sê dat in hierdie ontzagwekkende tye waarin ons leef, is daar baie gelowiges wat maar net van dag tot dag oorleef, wat van dag tot dag in vrees leef oor wat weer môre gaan gebeur. Maar nee, die Here wil u en my toerus. Dit was sy wil dat in 'n tyd soos hierdie ons nou die kerk van Jesus sou wees. En daarom daag ek u uit om saam met ons hierdie pad te stap en hierdie gebed te bid in hierdie tyd van die jaar, terwyl ons oor 40 dae die hemelvaart van Christus en oor 50 dae die toerusting van sy Heilige Gees wat gestuur word aan die kerk gaan vier, om myself in hierdie tyd te fokus en vir die Here te vra, rus my ook toe Here om elke dag as 'n oorwinnaar te leef, in Jesus naam, amen.